Jy werk hulle hier hele jaar saam met hom. Jy kan nie sy naam onthou nie. Seriously. Iver Wright. Iver Wright. Okay, hy is hier vanoggend 6:15. Ons gaan lekker funksioneer vanoggend om hierdie dag af te skop. Hier is die man. Hoe gaan dit vanoggend? Goed, dankie en self. Alright. Kan jy glo? Hey, dis seker maar ek moet sê Iver Wright. Iver Wright. Iver Wright. Okay, nou fuck, kom ons doen. Wat gebeur vanoggend? So ons werk vandag 'n bietjie aan flexibility. Ons gaan 'n bietjie rotational flexibility en so doen. Dis 'n moeilike roteer hier. Ek kan nie op die naam kom nie. Kom ons rotate. Okay. So okay, asseblief kyk by die huis, gaan 'n bietjie opwarm en so. So net op die spot gaan ons net 'n bietjie draf en so aan. Okay. Maak speel lekker styf. Altyd belangrik om net lekker warm te word voordat jy begin strek doen so. Ons wil nie enige spiere nee, seer maak nie. Nie so naby die knie aan naweek nie. Ja, glad. Niks beserings sê nou nie. Goed. As hy so aan. Laaste 5. Kom hardloop vir jou mat weg. Ek het my mat weg lyk dit vir my. Nee. As hy 2 en 1. Okay, gaan ons net in 'n lunge trek ingaan. So net van daar af gaan ons net oor gaan strek vorentoe. Hierso strek ons hier flexors en hier larig. Okay, hou net so vir 5 sekondes en dan weer terug. Gaan ons oor ander kant toe strek lekker ver teenoorgestelde kant toe. Ja. Sure. So strek hierso teen angles en so aan. So jy strek nooit die spiere teen 'n reguit angle nie. Net so 'n bietjie meer funksionele strekke. Strek is lekker ver vorentoe. Jy moet dit lekker in die hamstring vol strek. As hy gaan hom oral vol strek, nie net in die hamstring nie. Nee, maar dit is goed. Ons moet opwarm volgens. Gedeeltelik in die hamstrings. As hy en ons kan ander kant toe gaan. As hy en dan strek ons vooroor. Oh, ja, lê lekker vorentoe in dit. Maak dit lekker styf. As hy in heupe. As hy en reg oor. Trek lekker na die linkerkant toe, lekker in die hampiese. Ja. As hy reguit oor. Maagspier lekker styf. As hy baie belangrik is ook om met jou asemhaling. So, soos jy in die strek ingaan, asem uit. As hy en dan soos jy opkom, asem jy in weer en so. Net om as strek 'n bietjie verder kan en ook baie belangrik met elke strek wil ek net elke keer 'n bietjie verder vat, ja. Verstaan. Maar ek meen mense kan nie die klem genoeg lê op strek oefening en hoe belangrik dit is nie. Dis die ding, ja. Dit flexibility help actually met jou ander oefening ook. Mense is gou om flexibility weg te gooi. Ja, want dit is klaar geoefen, gesweet. Ag, ek het nog tyd vir strek. Dan gaan ons net moet strek. Mense moet strek, baie belangrik, ja. Okay. Vir alles jy hard oefen, dan is dit nog meer belangrik. En as jy hard werk ook. net bene oor, dan gaan ons dit daar in 'n strek. So hier strek is die piriformis. Gaan ons dit lekker af. Dan is hy 1, 2, 3, 4, 5 en dan gaan ons op. En dan weer af. So dit is so semi push-up, piriformis strek. Kan so 'n paar push-ups ook aankry. As hy en op. So, hoe verder jy jou voet uitbring, hoe erger is die strek. Hoe verder jy jou voet uitbring en lyn met jou knie, hoe meer gaan jy die strek in die piriformis voel. Ja. As hy en op. En strek lekker in. So dit is natuurlik donderdagoggend en ons het die Good Hope FM Breakfast Team hier saam met ons. Jy kan hulle seker hoor daar in die agtergrond. Morning TV Breakfast Show meets Morning Radio Breakfast Show. Fantastic this morning. What a fusion. Okay. Net also gaan ons oor en strek ons net lekker weer in die piriformis in. En ook baie belangrik is om seker te maak dat jy al twee kante eweveel strek, want dis baie keer waar jy spier wanbalanse en so kry. So is ook 'n goeie manier om jouself te toets. Ja. Want dit is ook belangrik, mense kan altyd voel as jy bietjie stywer is aan die een kant van jou lyf, reg? Ja. So dis ook 'n maat wat jy kan gebruik. Ja. So is baie belangrik ook om die strekke voor in 'n spieël te doen, dat jy kan sien jou postuur terwyl jy dit strek, ja. Yes. En op en laaste ene aan die kant. Strek lekker op. Ja. Sjoe, wat ek hoop julle mense daar by die huis strek lekker saam met ons volgens. Dis hoe dit gedoen word. Kom ons gesê ons gaan funksioneer na hierdie oefensessie. Ja.
lekker mobiel wees na dit. Ja. Okay, gaan sit daar so op die knie een. Gaan sit maar so styf, gaan jy na die teenoorgestelde kant toe en dan strek ons dit lekker oor. As jy enigszins larig probleme het, dan gaan ons hierdie, dan gaan jy nie hierdie met die twist doen nie. Gaan jy dit eerder net reguit terug doen dan in die hip flexors volstrek. Okay. Okay, en ons gaan opgaan. En dan gaan ons weer oor naar die teenoorgestelde kant toe. Ja. Strek ons lekker oor. So hierdie een moet jy in die hip flexors voorvoel. Ja. Maar spier ook lekker styf terwijl ons hierna doen. Okay. En dan gaan ons op. Teenoorgestelde kant weer. Strek lekker oor. Maagspier lekker styf. Wie sou nou ooit gedink het ek kon begin sweet van 'n oefensessie? Ek kan begin en voel ek nou lekker warm word. Net van 'n binnestrek sessie, ja. Baie goeie ding. Wesse, weer. Sê. Ja, strek is ook harde werk. Mens net as mens dit reg doen dan sal jy 'n bietjie sweet breek. Op. Laaste een aan die kant. Strek net oor. Maagspier lekker styf. 3. 2. 1. En terug. Okay, ons gaan lekker op die rug gaan. Weer lekker larig strek. Maagspier lekker styf, so rug lekker plat. Okay. Gaan ons op gaan daan toe en dan net reguit oor, baie belangrik op jou skouers pad op die grond hou. En terug. En dan gaan ons weer teenoorgestelde kant toe. Maagspier lekker styf. Weer die tone in die grond raak en skouers plat. Daar is 'n lekker klik daar. Dit is goed. Maak hy larig lekker oop. Gaan ons oor. Maagspier is styf. En dan met hierdie een kan jy dit ook 'n bietjie vinniger begin doen, laat jy so lekker opgaan en oor. Terug. Opgaan. Oor. Sjoe. Dis 'n goeie opwarming vir sport soos rugby. Ja. Voordat jy gaan draf selfs. Maar ek voel hierdie maak jy larig lekker los. Yes, ja, dis goed vir die larig. Enige so sport is soos rugby waar jy baie van die van die heupe af stoot is. Lekker goed om die larig lekker los te maak, ja. Mooi. En oor. En ek dink die ander voordeel van strekken soos die is, dit kry jou bloed om net goed te vloei of reg te vloei deur die spiere. Yes, ja, dis die ding. En dis hoe jy ook dinamiese strekke doen in plaas van net om 'n lang strek te hou. So doen meer dinamiese tipe strekke. Okay. Nou net op die rug, hier is 'n bietjie van 'n core oefening saam met 'n strek. So ons gaan net knie opbring, maak spier lekker styf en bring dwars. So bring die knie na die skouer toe en dan moet jy vol strek in die glute en in die larig. Maak spier lekker styf en rug plat teen die grond. En af, hande agter die kop. En weer oor. Maak spier styf. 1, 2, 3, 4, 5. En agter toe. En dan weer oor. 1, 2, 3, 4, 5. Agter toe. Okay. Onthou, baie belangrik, maak spier styf hierso. Ons gaan nog een elke kant. Af. En oor. Dit is ongelooflik, begin ek al sweet. Ja. Toe maar ek ook. Mooi. En terug. 1, 2, 3, 4, 5 en relax. Nice. Baie mooi. Baie lekker, hè? Goed gedaan. Jessie, wel gedaan, wel gedaan. Sien, ons hoef te veel rond te spring om 'n goeie oefensessie te kry. Glad nie. Wel, ek hoop julle geniet sommer die bys. As julle nie wakker was vanoggend nie, net soos ek. Ek het 'n bietjie gesukkel om wakker te word vanoggend. Maar ek is nou ten minste wakker. Goeiemôre. Goeiemôre. So onthou, môre 5:45 gaan ons dit weer doen. Die keer met Herman Schroeder. So moet dit nie mis nie. Maar vir nou, kom ons gaan oor na Lidl toe. Hoor wat die girl te sê het. Stay with Espresso and SABC3.